Goeiemôre geliefdes, ek glo en vertrou dat dit goed gaan met u en dat u nog gesond is. Gee my asseblief die geleentheid om net 'n paar afkondigings onder u aandag te bring. Eerstens wil ons vir almal wat in die komende week verjaar baie gelukwens met hulle verjaarsdag. Mag dit vir julle 'n besondere dag en 'n baie geseënde jaar wees. Dan sê ons dankie vir elkeen wat ons fondsinsamelings ondersteun. Ons het ons koeksondag en dankie vir elkeen wat 'n koek geskenk het of wat 'n donasie gebring het of sommer net lekker saam gekuier het. Onthou u is ook meer as welkom om u dankoffer in ons rekening in te betaal via EFT. Indien u dit doen, vra ons dat u in die verwysing sal sit dat dit vir die koskas of vir Abraham Kriel of vir Casa Caritas of vir wie ook al is, sodat ons weet om dit op die regte plek te allokeer. En dan hou asseblief ons Facebookblad en ons WhatsApp groepe dop vir ons markdag wat in Maart gaan plaasvind en dan kan u dit ook vir ons adverteer. Dan wil ek ook vir almal wat op ons voorbereidingslys is, voorbereiding vra. Ons vra nog steeds voorbereiding vir Tannie Hannetjie Klint, sy sterk tans tuis aan, vir Tannie Hannetjie Visagie en haar gesondheid, vir oom Flip Lessing, as ook vir oom Anton Smit, wat nog steeds in die hospitaal is. Op hierdie stadium kan hy nie met die familie kommunikeer nie, so ons vra dat u asseblief in u gebede ook aan hulle as familie sal dink. As daar enigiemand anderste is van wie ons nie bewus is nie, vra ons dat u ons asseblief ook in kennis sal stel. Nou geliefdes, ons is by Verheerliking Sondag vandag. Nou dit is die oorgang tussen Epifanie en Lydingstyd, maar voordat ons by ons teksgedeelte gaan stilstaan, gaan ek vra dat ons net eers ons oë sal sluit en dat ons saam sal bid. So kom ons bid nou. Here en Hemelse Vader, baie dankie dat ons weer eens vandag op hierdie platform saam kan wees. Ons kom vra vir u dat u nou met elkeen van ons sal werk, dat u ons kalm en rustig sal maak, dat ons u stem duidelik sal hoor. Vader, dat ons aan u alle eer sal gee wat u toekom, dat ons vandag sal hoor wat u vir elkeen van ons spesifiek wil sê, en daarom kom vra ons, breek die woord vir ons oop. Kom werk met elkeen van ons se gedagtes en ons harte, kom vorm dit en kom skaaf dit en kom skuur dit en help ons om te verander deur u woord, te hoor en te gaan leef. En daarom kom vra ons nou vir u, breek u woord vir ons oop. In Jesus se naam. Amen. Nou geliefdes, soos wat ek gesê het, is dit Verheerliking Sondag en die teksgedeelte waarby ons vandag gaan stilstaan is een van die verheerlikingstekste wat in een van die evangelies na vore kom. Nou, wanneer ons kyk na die verheerlikingsteks, dan sal ons sien dat op Verheerliking Sondag kom Jesus op die berg by mekaar en dan is dit asof hy die verlede en die toekoms aan mekaar verbind. Want as ons kyk na wat op die berg gebeur het, dan sal ons sien daar's twee mense, manne vanuit die Ou Testament teenwoordig op die berg tydens die verheerliking en dan is daar disippels op die berg teenwoordig. Nou die manne uit die Ou Testament dui op die verlede en dan die disippels in die Nuwe Testament dui op die hede en op die toekoms. En Jesus bind so half hierdie twee aan mekaar. Eerstens om vir ons te sê dat dit wat in die Ou Testament staan en dit wat uitgespreek is oor die Messias en oor Jesus Christus het in die vervulling gegaan en dan sê dit ook vir ons, hoe gaan dit eendag in die hemel wees, in God se teenwoordigheid, daai heerlikheid wat na vore kom en dat die disippels ook 'n werk het om te verrig wanneer Jesus Christus nie meer hier is nie. So eintlik kom Jesus hier by die verheerliking en bind hy die Ou Testament en die Nuwe Testament aan mekaar en sê hy dat albei geldig is en dat albei krag dra. Maar kom ons lees eers die verhaal van die verheerliking soos wat dit in Markus 9 vanaf vers 2 tot 8 na vore kom. Nou, dis 'n baie korter weergawe van die verheerlikingsverhaal. Die ander evangelies is baie langer, maar kom ons lees dit saam. Markus 9 vanaf vers 2 tot 8 sê: 6 dae later het Jesus vir Petrus en Jakobus en Johannes saamgeneem en hulle op 'n hoë berg gebring waar hulle heeltemal alleen was. Toe het sy voorkoms voor hulle oë verander en sy klere het blink geword, spierwit, soos niemand op aarde dit kan maak nie. Elia en Moses het toe aan hulle verskyn en met Jesus gestaan en praat. Toe sê Petrus vir Jesus: Rabbi, dit is goed dat ons hier is. Laat ons 3 hutte bou, een vir u, een vir Moses en een vir Elia.
Hy het nie geweet wat hy sê nie. So verskrik was hy saam met die ander. Daar het toe 'n wolk gekom, wat 'n skaduwee oor hulle laat val het. En uit die wolk het daar 'n stem gekom. Dit is my geliefde seun. Luister na hom. En met eens, toe hulle weer kyk, sien hulle niemand meer nie. Net Jesus alleen by hulle. Nou ons lees net vanoggend hierdie enkele verse saam. Geliefdes, kyk ons na die Markus Evangelie. Dat sal ons sien, dis waarskynlik die oudste evangelie wat ons het. So hy is waarskynlik eerste geskryf en hy is ook die mees bondigste evangelie van alle evangelies. Soos wat ek net nou gesê het, is hy die kortste weergawe van die verheerliking op die berg. Die ander evangelies sal dit in baie meer detail verduidelik en skryf. Nou, dit is nou nogal 'n styl wat Markus gehad het. Markus skryf baie bondig en hy sal 'n frase los by sy lesers en hy sal aanneem dat hulle presies weet wat die betekenis van daardie frase is. Kom ek verduidelik dit met beelde wat ons dalk sal verstaan. As ek 30 jaar terug vir iemand sou sê dat ek op my foon is, dan sou hulle aangeneem het of die afleiding gemaak het dat ek of by my huis is of by die werk is, want dit is al waar fone regtig beskikbaar was. As ek byvoorbeeld 30 jaar terug vir iemand sou sê ek gaan vir jou 'n foto stuur, dan het hulle die afleiding gemaak dat ek 'n foto sou uitdruk, dit in 'n koevert sou plaas en dit sou pos en dat hulle dit 'n paar dae later of selfs 'n week of 2 later sou ontvang. As ek daai selfde 2 frases vandag vir mense sê, sou hulle ander afleidings maak. As ek byvoorbeeld vandag vir iemand sê dat ek op my foon is, sou hulle glad nie geweet het waar ek is nie, want ek kan enige plek op die wêreld op my foon wees en met hulle praat. Ek hoef nie by my huis of by my kantoor of my werksplek te wees nie. As ek vandag vir mense sê dat ek vir hulle foto stuur, gaan hulle waarskynlik dink dat ek dit elektronies vir hulle gaan aanstuur op my foon of op my rekenaar en dat hulle dit binne sekondes kan ontvang. So kan jy agterkom hoe dit wat ek sê verskil van die tyd en die ruimte en die plek en die omstandighede waarin ek dit sê. En dis presies dieselfde wanneer ons na die Markus Evangelie kyk. Markus sê goed en die mense van sy tyd verstaan dit. En dit geld vir byvoorbeeld die frase waarby ons vandag gaan stil staan. Want as ons kyk, dan sien ons Markus vertel vir ons in 2 gedeeltes van God se geliefde seun, vir wie hy baie lief is, oor wie hy hom verheug en na wie geluister moet word. Nou die eerste gedeelte waarin hierdie woorde of frase na vore kom, is by Jesus se doop in Markus 1 vers 11. Waar dit uitgelig word dat God oor Jesus sê, eerstens dat dit sy geliefde seun is en tweedens sê hy dat hy homself oor sy seun verheug. Dis al wat Markus meld en dan gaan Markus aan van daardie gedagte af verder en sê dat Jesus vir 40 dae in die wildernis versoek is en dat hy na sy versoeking deur die engele versorg is. Dan in die volgende gedeelte waar hy dieselfde frase gebruik, tref ons aan in Markus 9 vers 7 wat ons ook dan vandag gelees het by die verheerliking op die berg. Nou hier lees ons dat hy sê, dit is my geliefde seun, luister na hom. So wanneer Markus hierdie frase gebruik, dan sê hy eintlik daarmee dat Jesus in die eerste plek God se seun is. Hy kom sê ook dat Jesus dit doen en is wat God vir hom gesê het om te doen en te wees. So hy kom sê vir ons in hierdie gedeelte dat wanneer jy vir Jesus sien en wanneer jy hom hoor praat, kan jy die afleiding maak dat hy die waarheid praat en dat hy die weg na die lewe is. Hy kom sê met ander woorde vir ons dat Jesus Immanuel is, God by ons. En wat meer is, hy kom beklemtoon dan na die frase, dit is my geliefde seun, dat ons na Jesus moet luister.
En dan direk daarna los hy hierdie hele gedagte en gaan hy oor in die volgende fase van Jesus se lewe in. En hierdie keer is dit nie versoeking waardeur Jesus moet gaan nie, maar die lydingsweg wat Jesus moet stap. En die lydingsweg lei natuurlik tot die kruisiging, die sterwe en die opstanding van Jesus. So kan u agterkom, elke keer wanneer Markus hierdie frase gebruik, is dit hierdie frase om te sê dat God baie lief is vir sy seun, en dan beklemtoon hy 'n tweede aspek, en dan gaan Jesus oor in versoeking of lyding in. Dan volg daar 'n moeilike pad vir Jesus. Nou, vanoggend gaan ons 'n bietjie stil staan by hierdie frase, dit is my geliefde seun. Wanneer Markus dit skryf, dan weet hy dat sy lesers presies verstaan wat hy met hierdie frase vir hulle probeer sê. Dit is soos die foon en die foto wat ek net nou verduidelik het. Die oorspronklike lesers het in 'n soortgelyke agtergrond as Markus geleef. Hulle het die gebeure rondom hulle verstaan, hulle die gebruike en die gewoontes van hulle tyd verstaan, en daarom kon hy hierdie frase maak en dit by hulle los, en hy het geweet dat hulle dit sou interpreteer en dat hulle dit reg sou verstaan. Hy het geweet dat hulle sou besef dat wanneer hy sê dat daar 'n stem uit die hemel uitkom en dat die stem aan God behoort en dat hy sê dat dit sy geliefde seun is, dat dit waarskynlik verwys na 'n klomp ander tekste in die Ou Testament waar hierdie selfde gedagte na vore kom. En die meeste van die tekste waarna daar verwys word, vind ons ook dan in Jesaja. Nou, dit geld nie vir my en jou nie, want ek en jy kom nie uit daai agtergrond uit nie, ons kom nie uit daai milieu uit nie, ons weet nie wat Markus bedoel het toe hy hierdie woorde gebruik het nie. Maar as ek vandag vir jou moet vra, wat beteken die woord my geliefde vir jou, dan gaan jy jou eie konnektasie daaraan heg. Jy gaan dalk vir my sê, dit gaan oor jou Valentyn wat jy liefhet, of dit gaan oor iemand op wie jy dalk verlief is, of met wie jy getroud is, of met wie jy in 'n verhouding staan. Dit kan ook dalk verwys na jou geliefdes, mense vir wie jy omgee, vir wie jy lief is, wat van jou familiekring is, of wat jou kinders is, of selfs van jou vriende, of selfs as jy deel is van 'n gemeente, dat dit jou broers en susters in die gemeente is. So, die term geliefde beteken vir ons heeltemal iets anderste as wat dit destyds in Markus se tyd sou beteken het. En ons gaan nie noodwendig dink aan al die beelde wat daar in die Ou Testament gebruik is, waar daar verwys is na my geliefde, of my seun, of my knegg, of wat ook al nie, want ons herroep nie daar die beelde nie. Daar is egter baie beelde wat wel opgeroep kan word, en wanneer die lesers dit hoor, dan roep hulle daardie beelde op. En soos wat ek gesê het, kom die meeste van hulle in Jesaja na vore, en ek wil net 2 van daai gedagtes met julle deel. Die eerste een kom byvoorbeeld in hoofstuk 41 van Jesaja na vore, waar Jesaja vertel dat daar iemand gaan kom wat sal kom om vir Jerusalem die goeie nuus te bring. En dadelik spring my en jou gedagtes na Jesus Christus toe, want ons weet dit is presies wat Jesus Christus kom doen het. Hy het gekom om die goeie nuus te bring. 'n ander gedeelte is byvoorbeeld die knegliedere wat in Jesaja na vore kom. Hy vertel van iemand wat die Here baie lief het en wat 'n kritiese rol in die samelewing gaan speel, en vir wie die pad wat hy gaan moet stap nie baie maklik gaan wees nie. En dadelik spring ons gedagtes weer eens na Jesus toe, wat as knegg van die Here sou kom, wat nie 'n maklike pad sou hê om te loop nie, en wat 'n kritiese rol in die geskiedenis van die mensdom sou speel. Ons lees ook in hierdie gedeelte, net nadat ons gelees het van die verheerliking, dat Markus vir ons sê dat dit presies die pad is wat Jesus gestap het. Want ons lees dat sy lyding sou aanbreek. Ons lees van 'n familielid van hom, Johannes die Doper, wat gevangene geneem is en in die tronk gegooi is. En dan lees ons van die lydingsweg wat Jesus sou stap, en van die tyd wat aangebreek het vir Jesus om te sterwe, wat vir ons sê dat Jesus in hierdie rol inpas. So sy lesers het
het ook geweet waarna hy verwys wanneer hy hierdie teksgedeeltes aangehaal het. So wanneer Markus in hierdie enkele frase die woorde gebruik, dit is my geliefde seun, oor hom verheug ek my, of dit is my geliefde seun, luister na hom, het die lesers van destyds presies geweet waarvan hy praat. Kyk ons vandag na die frase wat God gebruik het om te sê dat Jesus sy geliefde seun is, dan is daar vir my 'n dubbele betekenis wat na vore kom, wat ek dink baie belangrik is, waarop ons vandag moet agslaan. Die eerste een is, dat dit aan die een kant 'n aankondiging is, van wie Jesus is. Dit beklemtoon Jesus se identiteit. Hy is nie maar net nog 'n rabbi, of net 'n Messias, of net 'n leermeester nie. Nee, hy is die seun van God. Hy is God se geliefde. Maar terselfdertyd kom herinner dit ook vir Jesus aan God se liefde. Onthou, want by al twee die geleenthede staan hy voor 'n nuwe fase. By sy doop is dit sy doop en dan gaan hy in die versoeking in. By die verheerliking is dit die verheerliking en dan begin hy die lydingsweg stap. So hy het nodig om te hoor dat hy God se kind is, dat God lief is vir hom en dat God hierdie pad wat vir hom voorlê saam met hom sal stap. So dit herinner Jesus aan God se teenwoordigheid en aan die krag wat hy sal ontvang by God die Vader om hierdie pad wat vir hom voorlê te kan stap. So dis die eerste een. Dit is 'n aankondiging en 'n herinnering. Die tweede betekenis wat dit het, is dat dit amper soos 'n aanstelling is. Dit bring 'n verantwoordelikheid mee. Dit is soos iemand wat aangestel word as 'n leier. In die eerste plek is dit natuurlik vir die persoon wat 'n leier word wonderlik, want hulle word erken as iemand wat leiding kan neem en dit gee vir hulle verskriklik baie eer. Dis 'n groot eer om as 'n leier geïdentifiseer te word. Maar aan die ander kant is dit ook 'n groot klomp werk wat nou op hulle skouers kom rus. 'n Groot verantwoordelikheid wat daarmee gepaard gaan. En dis presies dieselfde met Jesus. Dit word bevestig dat Jesus 'n leier is, dat hy 'n Messias is, dat hy rabbi is, dat hy iemand is wat voorloop. Maar dit plaas ook 'n baie groot verantwoordelikheid op Jesus se skouers. Dit kom sê vir Jesus dat hy 'n opdrag, 'n roeping ontvang het en dat hy hierdie roeping suksesvol moet uitleef. En wat dit vir my nog ernstiger maak is die feit dat die redding van die wêreld eintlik op Jesus se skouers kom rus het. En dit is 'n swaar las om te dra. Maar die feit dat Jesus die Vader se geliefde is, het Jesus in staat gestel om hierdie las te kan dra, om die 40 dae van versoeking deur te kan gaan na Jesus se doop en om ook geestelik die aanslag van die duiwel te kan weerstaan, juis omdat hy God se geliefde seun is. Dit het vir hom krag gegee en die vermoë gegee om aan te gaan. Dieselfde geld vir die lydingsweg wat Jesus moes stap na sy verheerliking. Omdat hy God se geliefde seun is, het hy die krag gehad en die vermoë gehad om hierdie lydingsweg te stap. Het God hom in staat gestel om deur dit te gaan, om te sterf, om op te staan en om die dood te oorwin. Want hy was God se geliefde seun. Geliefdes, en as ons mooi daaroor nadink, sou Jesus waarskynlik nie deur hierdie goed gegaan het as hy nie God se geliefde was nie. Wat probeer ek hierdeur sê? Jesus sou 'n normale lewe gelei het soos enige ander rabbi of leermeester. Hy sou beslis nie sonder 'n huis gewees het nie. Hy sou beslis nie vir meer as 3 jaar moes rondreis of swerf sonder 'n werk en 'n inkomste om in sy behoeftes te voorsien nie. Maar dis juis omdat hy God se geliefde seun is, dat hy hierdie roeping aangeneem het en sy eie gemaak het, dat hy nie 'n plek gehad het om te bly nie, dat hy nie 'n plek gehad het om in die aande te slaap nie, dat hy rondgereis het vir
amper 3 jaar lank. Maar weet u wat is vir my so besonders van hierdie 3 jaar, is dat God die Vader daar was, elke tree van elke dag, dat hy in Jesus en sy disippels se behoeftes voorsien het, dat hulle nie eendag honger gelei het nie, dat hulle veilig in die nag geslaap het, al het hulle nie huis of 'n blyplek gehad nie, omdat Jesus sy geliefde seun was, en God se wil moes uitleef en gaan waar God hom gelei het om te gaan en doen wat God van hom verwag het om te doen, het God voorsien en het God gesorg. En dit getuig vir my dat Jesus die roeping uitleef wat God op sy skouers kom plaas het. Geliefdes, Jesus se lyding, sy lewe, sy dood en sy opstanding kom herinner vandag vir my en jou dat ons ook kinders van God is. Dat dit ons ook geliefdes van God maak. Die vraag wat ek en jy vandag vir onsself moet vra is, glo ons dat ons God se kinders is? En glo ons dat hy homself oor ons verheug, soos wat hy hom oor Jesus verheug het? Want hy was verheug oor Jesus na Jesus se doop, want Jesus het in sy roeping inbeweeg en hy het gedoen wat God van hom verwag het. Hy het die verantwoordelikheid op sy skouers geneem en hy het uitgegaan en sy pligte nagekom. Vandag kom sê God vir my en jou dieselfde. Hy kom sê vandag vir my en jou dat ons sy kinders is, net soos wat Jesus sy kind was, en dat hy verheug is oor ons, net soos wat hy verheug is oor Jesus. Maar die vraag wat ek en jy vandag vir onsself moet vra is, glo ons dit? En nou kan jy vir my sê, ja, dis maklik om dit te glo as ek en jy iets doen wat die ander persoon wil hê ons moet doen. So as ons byvoorbeeld in mense se verwagtinge voldoen, dan glo ons dat hulle sal bly wees oor ons en verheug sal wees oor ons, want ons het gedoen wat hulle wil hê ons moet doen. Maar wanneer ons mense teleurstel, is ons nie so seker dat hulle bly is oor ons of verheug is oor ons nie. En dan het ek vandag vir jou goeie nuus. God die Vader dink nie soos ons as mense nie. Vir God die Vader gaan dit nie oor of ek en jy doen wat hy wil hê ons moet doen nie. Dit gaan nie oor of ek en jy hom teleurstel of nie teleurstel nie. Dit gaan vir hom oor die feit dat ek en jy 'n wedergebore kind van hom is en dat ons deel is van sy familie. En as ek en jy 'n wedergebore kind is en deel is van sy familie, dan beteken dit dat hy 'n welbehae in ons het. Wat beteken dat hy verheug is oor ons? Wat beteken dat dit van toepassing is op elkeen van ons wat sê ons is God se kind? So hy is verheug oor my en oor jou, ongeag of ons sondig is of nie, ongeag of ons sy roeping uitleef of nie, ongeag of ons swak of sterk is in ons geloof. Hy is verheug oor ons. En dit is die belangrikste ding wat al ooit oor my en jou lewe uitgespreek is. Die vraag is, glo ek en jy dit? En as ons dit glo, dan gee dit vir my en jou sin en betekenis in die lewe. Nou kan jy vir my sê, dit is vir jou 'n bietjie far-fetched. Nee. Ek herinner jou wat staan in Jesaja 43. Daar staan, ek het jou op jou naam geroep. Jy is myne en niks kan jou uit my hand uitruk nie. Jy is kosbaar en spesiaal vir God. En daarom is hy verheug oor jou. Niks wat jy doen kan jou stand in God se oë verander nie. Selfs al maak jy droog, selfs al sondig jy, gaan God nooit teleurgesteld wees in jou nie, want jy is sy kind en hy is verheug oor jou. Wat hy wel van my en jou vra, is dat ons soos Jesus sal gaan leef, dat ons Jesus se voorbeeld sal uitleef, dat ons vir die wêreld sal wys dat ons sy geliefde kind is en dat hy homself oor ons verheug. En om te leef soos Jesus moet ek en jy alles wat ons doen uit liefde doen, want dis wat Jesus gedoen het. Jesus het alles opgeoffer vir sondaar mense wat dit nie verdien het nie. Jesus het die prys betaal. Hy het sy kruis opgeneem en dit gedra. En hy het God op aarde verteenwoordig. En dit is presies wat God van my en jou vra.
Geliefdes, ek en jy kan nie sê ons is God se geliefde kind, maar ons wil nie die verantwoordelikheid wat dit op ons skouers plaas dra nie. Net soos wat Jesus 'n verantwoordelikheid gehad het, so het ek en jy dieselfde verantwoordelikheid. Ons het die verantwoordelikheid om te leef soos 'n geliefde. En hoe leef 'n geliefde kind van God? Hulle leef uit dankbaarheid. Deur seker te maak dat hulle dankbaarheid in hulle woorde en hulle dade sigbaar word. Hulle leef in vertroue, deur te onthou dat ons net soos Jesus versoek sal word. Maar al moet ons lei ons vir God. En sal ons die krag kry om deur dit te kom en hierdie pad end uit te stap, omdat God vir ons die krag en die vermoë gee. Hy sal ons nooit bo ons vermoë beproef nie, net soos wat hy nie vir Jesus bo sy vermoë beproef het nie. Ons kan vertrou op God se krag, sy beskerming en sy versorging, net soos wat Jesus daarop vertrou het. Ek en jy moet ook onthou dat God se liefde vir ons meer as genoeg is. En ons moet aan daardie liefde vashou, want daardie liefde sal my en jou versterk. Dit sal ons bemoedig, dit sal ons beskerm en dit sal my en jou op koers hou, op die pad wat God wil hê ons moet stap. En meer as dit, ons moet ook daardie liefde gaan deel in 'n wêreld wat stikkend en seer is, met mense wat nie glo dat God verheug kan wees oor hulle nie. En dan moet ons leef in die vryspraak wat daardie liefde vir ons gebring het. En ons moet ook ander laat deel in daardie vryspraak. Ons moet onthou dat ons genoeg is vir God. Al voel dit nie elke dag vir ons so nie. Al dink ek en jy nie so nie. Al sê die wêreld ons is nie goed genoeg nie. In God se oë is ek en jy goed genoeg en hy verheug homself oor ons. Maar daar's 'n tweede verantwoordelikheid wat ook op my en jou skouers geplaas word. By Jesus se verheerliking op die berg het God 'n ander frase gebruik en die frase wat hy daar gebruik het was om te sê luister na hom. En daardeur wil Markus kom sê dat Jesus aarde toe gekom het om as knegt te kom optree, om die goeie nuus te bring, om vir die wêreld te sê dat daar vir hulle verlossing en redding beskikbaar is. En Jesus het dit ook kom wys. Hy het dit ook kom demonstreer toe hy mense vrygespreek het en van hulle sondes bevry het en gesond gemaak het en genees het, maar ook toe hy aan die kruis gesterf het om so redding en verlossing te bewerkstellig. Maar geliefdes, nadat Jesus uit die dood uit opgestaan het en net tydens sy hemelvaart het Jesus vir sy disippels en vir elke kind van God 'n opdrag gegee. En daardie opdrag was om uit te gaan in die wêreld in en om disippels van mense te maak en om die evangelie te gaan verkondig en die mense te doop. En ons is vandag die disippels. Ons is vandag daai geliefde kinders van God. So daardie opdrag is my en jou opdrag. So ek en jy moet nou daai verantwoordelikheid wat op Jesus se skouers was, moet nou op ons skouers wees. En ek en jy moet uitgaan en ons moet vir die wêreld gaan vertel. Ons moet vir hulle die goeie nuus bring. Ons moet vir hulle sê van die verlossing en redding wat vir hulle beskikbaar is. Dis my en jou verantwoordelikheid. En die wêreld sal na ons luister op die regte tyd en op die regte oomblik. Ek en jy moet net leer om te getuig en die res in God se hande te los. So vandag kom sê God ook van my en jou, dis my geliefde kind, luister na hom of haar. Die vraag is, neem ons daai verantwoordelikheid op ons skouers en getuig ek en jy, bring ons vir die wêreld die goeie nuus. Ek weet nie of ons dit altyd doen nie, want daar's nog baie mense daar buite wat nog nie gehoor het nie, of wat stikkend en seer is en wat nodig het om te hoor van God se liefde, van sy vergifnis. Hulle het nodig om te hoor dat hy homself oor hulle verheug. En ek en jy sit met daai wonderlike boodskap wat ons met hulle kan deel. So moenie stil bly nie, deel dit met die wêreld daar buite. Geliefdes, ek wil vanoggend kom afsluit met 'n gedig wat vir my dit so mooi saamvat en ek weet nie wie die skrywer van die gedig is nie, maar die gedig se naam is Geliefde Kind. My geliefde kind,
Oor jou verheug ek my, so sonlig wat deur die môrewolke brei. Voor jy jou eerste asem haal, het ek jou naam reeds lief gehad. Ek het jou gevorm met sagte hand, jou dae geskryf in my verstand. Geen tree te klein, geen traan te stil. Ek sien dit alles, want ek wil. Wanneer jy struikel, dra ek jou. Wanneer jy twyfel, bly ek trou. My vreugde lê nie in jou krag, maar dat jy myne is, dag na dag. Jy is my kind, my hart se lied. Nie oor wat jy doen, maar wie jy is. Gebied deur liefde wat geen einde ken, 'n vaderhart wat jou bly bemin. Hoor dan my stem bo elke vrees. Jy is geliefd, wees net myne. Oor jou verheug ek my met sang, my geliefde kind, aan my behoort jy lank. Amen. Kom ons sluit ons oë, dan bid ons saam. Here en Hemelse Vader, baie dankie vir vandag se teksgedeelte. Vader, dankie dat ons gehoor het dat Jesus u geliefde kind is en dat hy in elke opset vir ons die voorbeeld kom stel het. Hy het vir ons kom wys hoe ons as geliefde kinders behoort te leef, maar hy het ook vir ons kom leer dat ons net soos hy waarde het en dat u oor ons verheug is, net soos wat u oor hom verheug was. Maar net soos wat hy 'n roeping gehad het om uit te leef, net so het ons ook 'n roeping om uit te leef. Om vir die wêreld te gaan vertel van Jesus Christus wat mens geword het, maar wat ook God is. Wat ook al die eer en verheerliking moet ontvang, wat hy op die berg ontvang het en wat hy nou in die hemel ontvang wanneer die engele sy lof besing. Dat ons dit ook sal doen. Dat ons aan u en aan hom alle eer sal gee vir dit wat ons by u en by hom kom leer. Maar ook vir die ewige lewe. Ook vir die feit dat ons iets werd is. Dat ons iets vir iemand beteken. Dat ons 'n roeping het. Dat ons 'n doel het. Dat ons lewe meer sin maak. Vader, ons weet ons is swak. Ons weet ons leef nie altyd ons roeping uit nie. Ons weet ons glo nie altyd dat u verheug is oor ons nie. Ons voel dalk nie altyd soos 'n geliefde kind nie. En daarom vra ons, vergewe ons. Ons kom bely ons swakheid, ons kom bely ons sonde. Ons kom bely die feit dat ons met 'n wanbegrip leef. En ons kom sê vir u dankie dat u dit vandag kom regstel het. Dankie dat u in ons glo. Dankie dat u ons vertrou. Soveel so dat u vir ons 'n werk gegee het om te doen. Help ons nou om in daardie posisie in te beweeg en te glo dat ons u geliefde kind is. Te glo dat u verheug is oor ons en daar verantwoordelikheid na te kom om ons roeping uit te leef tot eer van u naam. Ag Vader, help ons daarmee. In ons eie krag is ons nie in staat om dit reg te kry nie. Vader, ons kom bid vir elkeen wat siek is in ons gemeente. Ons dra hulle aan u op. Ons vra dat u vir hulle meer as genoeg is. Dat u in hulle liggame aan die werk sal wees en dat u genesing sal bewerkstellig. Dankie dat ons vandag al hierdie dinge kan bid, nie uit verdienste nie, maar alleen uit genade. Amen. Geliefdes, dankie dat ek my gedagtes rondom hierdie teks met u kon deel. Ontvang dan nou die seën van die Here. Here, u die oorsprong van alle lewe, die bron van liefde, wees voor ons en lei ons. Wees agter ons en beskerm ons. Wees langs ons en begelei ons. Wees tussen ons en verbind ons. Wees oor ons en seën ons. Mag God die Vader, Seun en Heilige Gees u nou seën met liefde, vrede en genade. Amen. Geliefdes, bly gesond en wees geseënd. Totsiens.